Boland Wit Sentraal wedstryd wat afskop die Newton Rugby Club wat gasheer speel vir die manne van die Witzenburg streek. De Lises wat nie 'n goeie begin het tot hul eerste ronde nie, maar daar's nog baie water wat in die see moet loop. Newtons aan die ander kant, hulle het heelwat wedstryde gewen. Hulle het een wedstryd verloor teen hulle buurspan, die span van Hillcrest United, maar hulle is weer terug op die wenpad en hulle speel gasheer vandag die verdedigende kampioen Newton hier vanaf Newton Park regs langs die hoofweg. Hulle speel gasheer vir die manne van De Lises en saam met my 'n voorreg om hom saam met my vandag te hê. Ian Morris, lekker om jou te hê. Altyd lekker Charles om plaaslike rugby uit te saai soos die ondersteuners hier sê Bombela Park. Ons sien uit na 'n skoulike wedstryd. Bietjie onweer, reën so bietjie vroeër uitgesak. Dink nie dit gaan te groot van 'n faktor wees in die wedstryd nie. En soos jy reg gesê het, Newtons die span wat 'n goeie vorm sover bereik het. Hulle het 5 gespeel, 1 verloor. En dan De Lises het 3 sover verloor. Maar aan die kant van Newton Charles, hulle begin nou daardie spelpyl kry, daardie konsekwentheid en daardie wedstrydplan wat nou op koers is. De Lises weer eens goeie span, goeie aanvallende span, maar ongelukkig hulle verdediging wat hulle sover in die steek gelaat het. Vorige wedstryde was gewen deur beide Newtons. Die derde span het met 1 punt gewen en dan ook die tweede span wat hulle wedstryd gemaklik wen. Is goed om te sien en dit is wat jy wil hê, die resultate van 'n tweede span, van 'n derde span, die tweede span. Jy gebruik hom gewoonlik as 'n voedingsbron vir die eerste span. Nee, definitief sal daardie vervoerband van die tweede na die eerste span toe, hy kompeterende faktor baie belangrik. So as daar beserings is, daardie diepte gaan getoets word deur die seisoen. En is uiters belangrik dat jy net so sterk tweede span soos die eerste span moet hê. Jy het genoem van die reën wat die val, of het 'n rol gaan speel, dis die vraag wat 'n mens kan vra en ons sal bietjie later moet sien of die oppervlakte 'n bietjie nat is, die bal gaan verseker 'n bietjie nat is, een wat beteken spelers gaan baie nader aan mekaar moet speel, die wye passe wat jy gaan werk, jy gaan baie nader aan mekaar moet speel en ook in die regte gebiede moet speel. Ja nee, definitief sal ons gaan nie daai ekspressiewe rugby sien wat ons gewoonlik sou sien nie, meer konservatiewe rugby vanmiddag soos jy sê, baie nader aan mekaar. En jy som die situasie op soos hy kom, moet nie te veel kansse neem nie. As jy in die noodsones is, maak jou lyn skoon en as die aanvallende geleentheid kom, dan moet jy dit terdee gebruik want ons weet natuurlik hierdie streek is baie kompeterend, so enige span kan enige span op 'n gegeewe dag klop, so jy moet opdag vir jou wedstryd. 'n Tuiswedstryd van Newton, so ek sê Charles, hulle sal hierdie wedstryd wil wen en moet wen. Ons kan nie genoeg beklemtoon hoe gesond klub rugby in die Boland is. Die Boland Rugby Unie, een van die klubs met die meeste, of een van die provinsies liewer met die meeste klubs, oor die 200 klubs. Ja, ek moet vir jou sê, mense kom op in hulle getalle, mense is passievol oor hul spanne. Dit is moeilik, soos hy sê, 'n wedstryd wat enige kant toe kan gaan op die dag. Ja nee, definitief, en dit wat ons ook wil sien, gesonde kompetisie. So dit moet nie te voorspelbaar wees nie, Charles, anders te verloor ons ondersteuners, ons verloor interest soos die Engelsman sê, so ons wil graag daardie belangstelling behou. En definitief, ons gaan hierdie wedstryd dophou saam met ons kykers en ons sien uit na 'n goeie kragmeting vanmiddag. Span van De Lises wat reeds op die veld is, daar's nog baie water wat in die see moet loop in die eerste ronde. Nie 'n goeie begin vir die manne van die Witzenburg streekie, maar ek moet vir jou sê, Newton, hulle het sover al hulle wedstryde gewen omtrent behalwe teen hulle buurspan Hillcrest United wat hulle ongelukkig die onderspits moes delf hier op Newton Park en dit was vir my 'n interessante wedstryd. Ons het 'n wedstryd gedoen, maar Newton het te goed teruggekom en hulle is weer op hy wenpad, die wenmomentum. Ek dink dit gaan 'n groot rol speel in die wedstryde vorentoe. Ja, en definitief, het is 'n marathon, is nou nie 'n sprint soos hulle sê in Engels nie, so jy moet jouself eintlik sê, jy weet, 'n spelpyl stel en sê ek wil die tipe wedstryde wen of ek wil daai wedstryd teiken vir volpunte, ek wil graag 'n bonuspunt daar kry, maar soos ons sê, allerbelangrik, jy moet jou tuiswedstryde wen. Ek dink daai is die primêre faktor of die primêre doel wat elke span moet behaal. En ja, Shalma, soos ons sê, dit gaan kliphard wees. Albei spanne wil graag wen. Ons weet dat as jy meer as 1 of 2 keer verloor het, is ongelukkig raak dit 'n tendens, so jy moet dit omkeer. So dis aan die kant van De Lises, maar weer aan die kant van Newtons, net so as jy ook wen, wil jy graag daardie wenmomentum behou. So daai kontrasterende vorm gaan ook inkom in die wedstryd.
Colin April in sig daar. Hy speel gewoonlik 'n klipharde wedstryd. Hy skroom nie om kontak te maak nie en hy lei ook sy span verdedigende kampioen wat vandag kragte meet met die manne van die Lises. En as ek kyk na hy Newton span 1, dis 'n gedigte eenheid en sien 'n paar spelers wat weer terug is. As ek kyk na voorlanges as Kieran van Diemen, Nico Nel, Duin, Small, ek kan sien dat dis 'n span wat regtig moet dopgehou word. Paar spelers wat ingekom het, spelers wat treye omruil, Jaden Delport en Nicolo August en Duran Bastian wat treye omruil en dan ook Austin de Bruin wat uit is in die plek om Brendan Adriaanse en op vleuel is dit Keaton Boysen wat ongelukkig vandag in die 23-tal is die speler wat vir hom inkom daar is Dale Martin en dan op heel agter ook bly om te sien Wilfred Bowers is weer terug. Hulle gaan baie staat maak op sy skopvoet. Verlede week Emilio Adonis wat op 15 diens gedoen het en dan ook in die middelveld Shane Williams en Larico Versaghi wat ontwikkel as 'n goeie senterkombinasie in die middelveld en dan Dale Martin wat 'n geleentheid kry in die plek van Keaton Boysen. Ek is nie seker wat sy situasie is en dan Jaden van Wyk wat geen bekendstelling nodig het nie. Dan sien ek ook een op die plaasvervangerbank, Maxwell van Lou wat weer terug is en sal goed wees om hom te sien en ek is net baie keer 'n bietjie skepties of nie skepties nie of die spelers baie kere in baie gevalle is hulle bietjie te hastig om terug te kom van 'n besering af. Kom ons hoop dat hy die keer gereed is en dan ook sien ek dat Rian Williams, die ervare Rian Williams wat terug is daar vir die manne van Bombellas. Ja, nee, soos jy sê, sal daardie senior man of daardie meer ervare speler sal definitief hulle kant moet bring voorlangs. Weet ons Kieran van Diemen is 'n man wat 'n goeie skof kan insit. Nico Nel konsekwent op hakker en dan is daar van die ander manne wat ook hulle indruk kan maak. Maar weer aan die kant van die Lises ook sal as ook 'n paar manne om dop te hou. Romario Wilskut is 'n hakker wat ook vir ons kan jy weet ons sy arm kan opsteek op slottes Giano Plaatjies en ook Ronaldo Ambral en dan agterlangs Ronaldo Pool is ook 'n man om dop te hou. Maar ons gaan nou begin Shaal en ek kan nie wag nie, ek weet nie van jou nie. Verseker Nathaniel, ook 'n jong losskakel wat die seisoen by die Bombellas aangesluit het. Elden Breintjies, hy vorm die skakelpaars saam met Elden Breintjies. Gaan interessant wees om vir hulle saam te sien. Synco Williams liewer, hy het ook geen bekendstelling nodig nie. Hy is die man wat reguit maak in die middelveld. Dit is wat jy wil hê van 'n 12 en hy kan ook die bal lekker skuif na buite terwyl ons die skeieregter gereed is om die wedstryd te begin. Young wat vir ons die wedstryd gaan begin hier op Newton Park. Lekker hoë hangskop. Goed beheer deur een van die manne van die Lises. Belangrik dat jy jou bal by die afskoppe moet onder beheer kry. Nou probeer die manne die bal deur die hande skuif, maar besluit tog teen, maar die bal word afgeslaan. Is dit die eerste 3 vir die manne van Bombellas? En die toeskouers het rede om te juig hier op Bombella Park. Ek is nie seker hier, is dit Larico Versaghi wat daai ene druk? Ons moet net op Oyashal is Larico Versaghi. Hy is die man wat die 3 gaan druk het en ons het net gepraat in die begin van die konsekwensie van daardie persentasie rugby. Hoë risiko rugby word gespeel, uitskop uit sy eie doelgebied uit, word afgestorm en die tuisspan wat die eerste 3 kry. Ons moet net seker maak, dit lyk ook tog of dit Dale Martin kan wees en wat 'n begin dan vir die man wat 'n geleentheid kry in die plek van Keaton Boysen en hy maak sy stem vroeg dik by die doelskop wat moet kom en wat 'n goeie begin deur die manne van Bombellas. Hulle kon nie van 'n beter begin gevra het nie vir die tuisspan Shaal, hulle daai momentum en dit gaan nou bitter moeilik wees vir die Lises as hulle vir Newton gaan toelaat om hulle interessante en opwindende hardloop rugby te speel. 2 punte wat bygevoeg word, onmiddellik die tuisspan wat voor is. Hulle is hier vir besigheid. Dis nie goeie nuus vir die manne van die Lises nie. Nou kry hulle geleentheid om die bal af te skop. Skal Nyson. Die keer is dit April waar die bal beheer en hy onmiddellik 'n sterk loopie wat hy van stapel stuur. Moeilik om hom te keer. Weer vinnig opgetel hier een van die voorspelers. Lekker veld waar die manne wen, meters wat hulle wen. Keer word die agter Pauwes wat besluit hy gaan veld wen vir sy span en hy kry dit reg heen.
Uitstekende werk deur Newtown Charles. Ons sien hulle bou haar fases op en dan word die bal uitstekend na die verste kant van die veld geskop om daardie momentum te behou vir Newtown. Ons sien klaar, daar's 'n ritme. Newtown wat die grondslag voor lê en dan die agterspeler wegstuur en ons kan klaar sien dat Delicious onder baie groot druk gaan wees vanmiddag. Geen twyfel dat dit help met die manne se selfvertroue om so vroeg punte in hierdie wedstryd te kry nie. Bonuspunt, 5 punte is nie onderhandelbaar nie. Neem ek aan, dis wat die Nazim Jooste verwag van die manne, terwyl Nel gaan seker maak dat hy sy springer vind. Colin April die keer, hy maak seker hy bemeester die bal goed onder beheer en nou word daar rommelbeweging van Stapel gestuur, skeieregter se arm wat uit is. Voordeel wat gespeel word neer die bal wat lospad. Dit voorspel gevaar vir die manne van Delicious. Een daai rommelbeweging wat ongelukkig skipbreek gelei het. Ja, en gewoonlik as jy onder druk is, maak jy foute, jou dissipline lê daaronder. Ons kan sien Delicious wat in die eerste paar minute heeltyd onder druk is, die tuisspan wat die druk volhou. Hulle bly in die doelgebied van Delicious. Nou word 'n kantlyn toe geskop. Manne sê hulle wil 3 druk. Dis waaroor dit gaan. 5 punte is nie onderhandelbaar nie. Op jou tuisveld, jy wil jou tuiswedstryde wen. Jy word ook voor gebruik gemaak van Nicolo August. Nou word die rommelbeweging weer van Stapel gestuur. Goeie beheer oor die bal. Nel wat agter met hy breek weg. Was dit die regte opsie? Dit verseker rond hy af en die tweede 3-1 binne die eerste 4 minute. Ja, dis Charles, daar het ons klaar daar die ritme gesien. Die grondslag word gelê, fases word opgebou en daardie rolmabelbeweging is uiters gevaarlik vir die Newtons en hulle druk hulle tweede 3 in hierdie wedstryd. Nico Nel, een van die strydrosse wat oorduik. Ek het vir 'n oomblik gedink hy het te vinnig weggebreek een, maar sy tydsberekening was in. Wel gedaan. Nico Nel wat sy naam by die 3 drukkers voeg. Jy kan nou reeds klaar sien die lyfstaal van Delicious al die manne wat so bietjie paniekerig lyk, die kommunikasie wat ook nie heeltemal daar is nie. Hulle sal definitief so gou as moontlik daardie foute moet regmaak. Hy ondersteuner met daai rooi jakkie, hy lyk bekommerd een. Hy so Delicious ondersteuner, geen twyfel. Terwyl Young gereed maak om die bal om die ekstra punte by te voeg. Sonder sukses ongelukkig. Seker hulle dit nie nodig nie. Nou net onder 5 minute kan jy klaar sien. Newton wat die boottoon voer. Hulle is ten volle in beheer van hierdie wedstryd. Hulle moet net nie gaan slap lê en konsentrasie verloor en van Delicious terug in hierdie wedstryd bring. Ek praat nog van beide afrigters se siening van die wedstryd sover. Hulle sal seker 'n bietjie kliphard met hulle spelers ook moet praat en sê manne, ons moet konsentreer veral aan Delicious se kant. Hier is dit Nasha. Bal wat nie beheer kan word. Die Duren Bastian. Toch kom die bal aan die kant van die Bombellas uit. Elden Brinkies wat die bal agtertoe voer. Wat 'n skop. Goeie skop daardeur Wilfred Bouwers. Dis hoekom hy so waardevol is vir hierdie Newton span. Ons sien klaar diktasie daar van die skopwerk deur Wilfred Bouwers, haar die ervaring wat handig inkom. Skop lekker na die hoeke toe, plaas die druk terug op Delicious. Ook goed om te sien die diepte in die Newton span een. Ja, definitief sal baie goed vir die Newtons. Was geplan die lyn staan, maar die keer is dit Tandu. Wat lekker sterk hardloop met die bal. Tandu Padala. Nou word die bal agterlangs geskuif. Groot nommer 8, Sergio van Rijn. Goeie verdediging op hom. Hy's 'n groot kerel en goeie werk. Brendan Adriaanse, hy speel 'n Barsou. Verlede week het ek hom die eerste keer sien speel vir die span van Newtons. Moet vir jou sê, hy het 'n goeie 3 ook gedruk verlede week. Sterk kerel, nou word die bal deur die hande gespeel, maar oorlangs word die bal opgeneem. Ons spelers agtertoe geskuif. Lekker met die bal gehardloop agterlangs, nie 'n goeie aangee en die bal wat onderskep word. So byna is dit Larico Versaghi wat onder die paal gaan afrond, maar ongelukkige aanslaan. Ja, nee, daar die laaste moment. Miskien nie die beste van 'n aangee gewees nie, bietjie hoog gewees, die speler moes spring en ongelukkig sy balans verloor in die lug en daardeur lei daardie beweging ook skipbreek.
Maar de Lises wat nog 'n bietjie stadig maar seker in die wedstryd wil kom, Sjaal, ons sien hulle wil ook graag met hulle groot voorspelers 'n grondslag lê. Ja, hulle is so bietjie op die agtervoet. Ja, nee, definitief. So graag Sergio van Rijn meer met bal in die hand wil sien. Hy's 'n groot kerel. Nou sit Grigen Baron wat die geleentheid kry om die bal in te voer. Skeieregter gaan moet seker maak dat die manne reg skrim. Sit manne soos Tando, Badala voor, Romario Wilskut en dan ook Bongani Dik wat die voorste drie vorm. En dan aan die kant van Newton, Skuren van Diemen, Nico Nel, Dane Small, Brendan Adriaanse, Jaden Delport. En die agterste drie is Colin April, Duran Bastian en Nicolo August. Probleme by die scrims. Nee, dis seker ook een van die belangrikste fasette in 'n wedstryd, die scrims. Dan sien die speler wat so bietjie sukkel daar vroeg in hierdie kragmeting. Agterlyn van die Lises wat lekker diep staan is goed om te sien. Kan ons 'n goeie agterlynbeweging sien. Peter skram deur Newtons ook goed gedoen deur die manne van die Lises. Nou word die bal agterlangs geskuif. Wat op die punte gespeel is as spasie in die buitekant. Hulle lyk gevaarlik, die skeieregter het sy hand uit. Die manne wil hardloop met die bal. Ligte reentjie wat hier op Newton Park uitsak. Wat geen effek het op die oomblikkie. Manne wat nog steeds die bal kan rondgooi. Newton gaan moet versigtig wees op die verdediging. Skeieregter wat nog steeds voordeel speel. Nou Badala wat lekker sterk hardloop met die bal. Skeieregter wat die manne terugroep. Een so 'n bietjie hulle kon ongelukkig nie veld wen of munt uitbyt uit die situasie nie. Ja, maar ons kan klaar sien Shala Badala wat voorlangs kragspel lewer en van die ander voorspelers wat ook hulle hand opsteek vir die Lises. So Newtons moet versigtig wees, kan nie te veel gapings in verdediging los nie. En as dit ook gesien hulle is gevaarlik met die bal in hand veral op die punte Sjaal, dis nou die Lises. Goeie skop daar uitgevoer. Baie goeie skop met die linkerklou. Verseker gaan hulle daai linkerklou baie gebruik in hierdie wedstryd. Dis waar die Lises wil speel. En dis ook sekerlik een van die belangrikste faktore in die wedstryd, Sjaal, die skopwerk. Ek praat nie net van kantlyn toe nie, maar palle toe. Ons het al in die verlede gesien dat 'n span die wedstryd verloor het deur die skopper wat nie heeltemal op pyl is nie en baie maklike skoppe mis. So dit gaan ook 'n belangrike faktor in vanmiddag se wedstryd wees. Goed gedoen Ronaldo Ambral. Wat daar weggebreek deur die groot nommer 8 Sergio van Rijn. Etienne gaan hulle keer moet ken. Nou word die bal agterlangs geskuif. Goeie verdediging. Sit Williams. Steeds die manne in besit van die Lises. Kan hulle eerste punte aanteken. Binne toe aangee, maar goeie verdediging. Bombela se verdediging wat hou op die oomblik. Sy verdediging liewer. Van Diemen wat oor die bal is, maar nee, nog steeds is die bal aan die kant van die Lises. Wilskut wat 'n goeie loopie inkry, was dit 'n aanslaan. Ek dink dit sal reeds voordeel vir die Lises al. Lyk nou van Rijn wat daar lê. Nee. Goed om te sien, die Lises se agterspelers, hulle lyk gevaarlik met bal in die hand een. Nee, definitief Sjaal, dit is hulle sterkpunt. Dis definitief een van die faktore wat hulle sover gehelp het hierdie seisoen, maar soos ons sê in die teenpol die verdediging wat hulle in die steek gelaat het en ons kan klaar sien vroeg in die wedstryd, hulle verdediging nie heeltemal op pyl nie. Goeie begin deur die manne van Bombelas. Kom ons reeds 2-3 gedruk in hierdie wedstryd. Dis al dieselfde wedstrydplan Sjaal, die grondslag word voorgerei, die voorspelers wat momentum probeer kry, veld wil wen en dan fases opbou en dan so die agterspelers wegstuur en ek dink dit gaan ook mekaar uitspeel soos die wedstryd aangaan, daardie dieselfde tipe wedstrydplanne. Interessant om te sien dat die manne gaan hulle punte neem van die Lises. Punte op die skinkbord, Grigen Baron wat die geleentheid kry om sy span se eerste punte aan te teken. Dit is duidelik dat hulle punte gaan neem as hulle in die gebied is.
En die eerste kon nie lekker sien daar nie een, maar dit lyk of dit 3 punte werd is. Ja, Ja, kom tussen die pale deur goeie skopwerk daar deur die skrimskakel van Delicious. Plaas op die bord en belangrik om die punte te kry by die telbord, veral as jy die span is wat wegspeel. Sonnetjie wat stadig deurbreek, deur die wolke breek. Lekker koel dag, 'n perfekte dag. Holland Wit sentraal. Groot uitdag wedstryd. Goed gedoen in die lug, Duren Bastian. Nou sit Prentjies wat die bal agtertoe voer. Groot van Demon. Young. Senko Williams, hy ken net een pad en hy maak seker. Hy trek die lynstryd. Ja, weer word Delicious gestraf. Kan interessant wees, strafskop. Verseker gaan die manne die bal op pale toe skop. Young wat gaan kyk. Ja, is belangrik om jou tempo te beheer een. Ja, definitief, selfs soos jy sê, die weersomstandighede wat eintlik ideaal is vir rugby vanmiddag, nie te warm nie, nie te koud nie, lekker koel weer. Modreentjie wat uitsak, nie te veel van 'n faktor so ver in die wedstryd nie, so ideale omstandighede vir 'n goeie kompeterende wedstryd vir die volgende 80 minute. Jy het 4-3 nodig, een vir 5 punte. Maar dan speel die punteverskil speel ook 'n rol as jy meer punte kan opstapel. Definitief, definitief, dit is baie belangrik ook. Hier is dit Young. Ongelukkig die bal wat regs verby is. Hy sal wel werk maak aan daai skoppe. Definitief, ons het genoem van daardie skoppepale toe. Nie te moeilik nie, amper loodreg teenoor die regoppale gewees en hy skop hom regs verby. En soos jy sê, Shal tereg, hy sal wel regmaak vir daardie fout wat hy nou begaan het. Hier word die bal afgeklap deur die manne van Newtons. Die keer is dit Adriaanse. Nou word die bal agterlangs geskuif van Reinweem in besit. Manne wat meters wen. Hulle is nog steeds in hulle eie gebied. Hulle sal wel wegkom daar. Hulle besluit hulle hardloop uit hulle eie gebied. Hoë risiko rugby en nou aanslaan. Ons kan sien net daar die ontbreking kommunikasie, die bal wat dis nie regtig 'n goeie aangee gewees nie. Hy het net die bal weggegooi half en die speler wat nie die bal verwag het en die bal laat val in 'n baie gevaarlike posisie wat hulle hoë risiko rugby weer eens speel en hulle betaal die prys daarvoor. Newton op die voorvoet. Manne van Bombellas wat reeds 2-3 vroeg in die wedstryd gedruk het. Hulle loop voor in hierdie wedstryd, 12 punte teen Delicious se 3. Kriegen Baron wat vir sy span punte aangeteken het en geen twyfel as hulle in hulle gebied gaan kom, gaan hulle punte neem. Prentjies agterop getel deur April. Prentjies wyd aangegee. Nou sit Van Wyk in spasie. Hy het spasie nodig, maar ongelukkig nie genoeg spasie nie. Ja, goeie verdediging, dik verdediging deur Delicious gewees. Tyd vir Van Wyk by die bal en al uit by die kantlyn. Hy's gevaarlik een, maar hy het spasie nodig, ongelukkig. Daar moet spasie vir 'n speler soos Zayden van Wyk en ook 'n Dale Martin moet daar spasie gekreëer word, as ek die Engelse woord kan gebruik. Ja, nee, definitief so daar die spoed tot die beste gebruik kan word. Jy het hy spasie en so 'n bietjie van 'n distansie ook nodig sodat jy op posisie kan klop. En ons weet ook hoe gevaarlik Wilfred Bouwers kan wees, veral as hy in die agterlyn sny een. Hy's meer gemaklik, sal ek sê, op losskakel. Definitief, definitief. Maar en dis ook 'n voordeel wat jy het as 'n veelsidige speler in jou span is, dan kan jy hom letterlik in 2 of 3 posisies plaas. Duren Bastian wat vinnig op daai losbal was. Nou sit April. Hy skroom nie om kontak te maak nie. Fisiese speler en ek moet vir jou sê sy werk etiek een. Nou sit Nel. Sterk kerel. Sluit om die bal op te neem, Brentjies. Hy voer hom van Demon. Of liewer vir Small, Dane Small. Bal word vasgehou, die skeieregter straf vir Newton. Beide Dane Small en Turen van Demon vervoer hy. Hanteer hulle baie die bal. Ek moet vir jou sê, ook Nico Nel. Wat beteken dat Jooste
met die manne werk in die week. Definitief. Manne se ja. kondisionering. moet goed Dit wees. lyk goed. Nee, definitief. En nou, jy moet vir 80 minute kan speel, want van daardie spelers word nie somme vervang nie. Ja, kyk, hulle is groot manne, hoor. Julle paar kilometers. Meer as 100 kilometer op jou afgestorm kom een. En jy sal ek staan een kant. Belangrik ook vir spelers, veral met die rotering van spelers geleenthede gee. Ons weet hoe lank die seisoen is. En wie beter om in beheer te wees as direkteur van afrigters Nazim Jooste, uitgeslaapte afrigter. Hy bring gewoonlik hy wenkultuur na 'n span toe. Definitief sal ons kan klaar sien. Is besig om 'n goeie indruk te maak op die span van Newtons. Ook Edward Johnson wat betrokke is by die afrigting. Ek het die geleentheid gehad om saam met hom te speel of het hy die geleentheid gehad om saam met my te speel. Ek is nie seker nie, Edward. En kyk jy dit is seker maar een van die belangrikste faktore as jy 'n afrigter het, sy assistente, dat hulle mekaar verstaan, die kommunikasie moet reg wees en self daardie rolverdelings, né? Wie doen wat, wanneer doen ons wat? Is baie belangrik dat jy jou rol verstaan en dat jy saam met die hoofafrigter werk, jy as die assistent. Ja, kyk, ek het ook 'n paar keer onder Nazim Jooste se afrigting gespeel en ek moet vir jou sê ek het hom eintlik uitgehelp en ek was mos nou al daar. Ja, nee, en jy is miskien 'n bietjie beskeie. Jy het mos nou 'n baie ervaring in klub rugby oor die jare en ek dink dit kom ook handig in saam met jou senior spelers waar hulle ook kan handjie bysit by sekere goed vir die afrigter en vir die assistent afrigter. Rian Williams wat nou op die veld verskyn op die nommer 4 met die nommer 24 trui. Jou span nie. Lyk na Brendan Adrianse wat die veld gaan verlaat. Ja, hy het sover uitdaler spel gelewer selfs, so hulle gaan hom mis. Lyk soos 'n skouerbesering ongelukkig wat hy opgedoen het. Ja, ongelukkig een beseringsdeel van die spel. Nee, goeie nie. Nou word die bal agterlangs geskuif van Wyk wat in die agterlyn sny. Onmiddellik is dit Williams in besit. Rian Williams. Nou sit April bal na binne gegee. Carlo August met April in die binnekant. Steeds die manne in beheer. Nou sit Delport wat op skrimskakeldiens doen, maar lekker sterk gehardloop. Met Williams op sy skouer, een van die voorie manne. Van Dimensial, hy's 'n sterk man. Hulle wil 3 druk. Hulle is hier om die ondersteuners te vermaak. Wat sê die skeieregter? Nog steeds die geleentheid is daar om punte aan te teken. Hulle soek vol punte. Maar die bal agter geskuif. Goeie verdediging op Bastian. Word die bal skoppie. Werk het vir Van Wyk, ongelukkige aanslaan. Was dit die regte opsie, maar verseker voordeel was gespeel. En daar was passies al, maar soos jy sê, miskien nie die regte opsie in daardie situasie nie, want daar was 'n speler wat op verdediging reg was vir daardie hoë bal. Maar goeie werk weer eens deur Newton. Ons kan sien dat hulle regtig sterk is voorlangs van Diemen en van die ander voorspeler wat hulle merk maak sover. En die Lises wat definitief sover ook hulle keer moet ken. Ja, kan 'n lang agtermiddag raak terwyl die son uitkom hier op Newton Park. Ek moet vir jou sê ook dat die ondersteuners nie teleurgestel het die een veral die Newton Bombellas. Hulle kom gewoonlik in hulle getalle op. Ja, nee, definitief sal hulle motto is stil en doen, maar die ondersteuner wat nie regtig lyk, hulle is nie stil as hulle ondersteun nie. Hulle is luitjies agter hulle span. Ek dink dit is ook wat die spelers wil hê. Jy wil hê jou toeskouers moet bankvas agter jou staan. Jy moet hulle kan hoor. Hulle staan agter jou as 'n speler. Goed gedoen en die lyn staan April met Nel aan die agterkant. Kan hy sy tweede 3 druk? Dit lyk goed vir die manne van Bombellas en verseker rond die manne af. Nel se tweede 3. Ja, nee, wel verdiend. Newtons wat nog 'n 3 kry in hierdie wedstryd, die derde 3 sover. So dis weer eens Nico Nel, daardie strydros voorlangs wat oorduik vir 'n 3. Ons kan klaar sien dat die Lises regtig
harde bene koop verdediging sover. Ons het vroeër gesê dat dit een van die plekke in hulle mondering is wat hulle definitief hard aan sal moet werk en dit word terdee uitgebuit deur die tuisspan sover. Ja, wat ook beter doen in die lyn staan, sy ingooie is perfek. En ook interessant om te sien dat hulle baie gebruik maak van Colin April in die lyn staan. Ja, daardie variasie ook belangrik, Shal, dat dit ook nie te voorspelbaar raak nie. So uitstekende werk daar. Daar moet 'n bietjie variasie wees. Jy moet die opposisie aan die raai hou. Young wat sommer 'n skep doen van stapelstuur. Onsuksesvol, ongelukkig. Ek dink dit was verlede jaar die eerste wedstryd, as jy kan onthou, daar op Holland Rugby Stadium. Ja. Was dit 'n probleem gewees, kopwerk na die palle, was 'n probleem vir die manne van Bombellas. Uiters belangrik, Shal. Ons het ook daardie faktor uitgelig. Dit is so belangrik dat as 'n geleentheid om voordoen om palle toe te skop, jy moet daardie geleentheid aangryp. En ons moet ook natuurlik praat daarvan as een speler nie werk nie, moet jy ook 'n plan B hê vir nog 'n speler om palle toe te kan skop. En ons verwys na daai top 12 wedstryd, die eerste wedstryd wat plaasgevind het teen die manne van Villages Worcester. Van Newton daai enetjie verloor het as gevolg van skopwerk. Ja, dit was een van die grootste faktore hoekom hulle die onderspit gedelf het in daardie wedstryd. En dit was 'n belangrike wedstryd, jou eerste wedstryd en jy wil hom mos graag wen, jou eerste wedstryd, jou eerste jaar in die top 12. Nee, definitief. En onthou, Charlie, is half 'n tuiswedstryd wanneer jy is in Wellington. Jou ondersteuners wat definitief uitgekom het om daar te wees en is die eerste wedstryd van die kompetisie. En as jy kyk na die oorhoofse spel, moes hulle daardie wedstryd wen. Nou is dit Greg en Baron wat nog 'n geleentheid het om punte aan te teken. Reeds die eerste strafskop oorgeklits vroeër in die wedstryd. Die eerste helfte van hierdie wedstryd, Newton wat voorloop. 17 punte teenoor 3. Maar 'n geleentheid hier vir Greg en Baron. Hy maak seker hy voeg die 3 punte by. Hy kan sien sy hele lyftaal is positief as hy aantree tot die bal. Hy konsentrasie is daar en hy het al 2 skoppe nou tussen die pale deurgejaag. 23 minute speeltyd verstreek in die eerste helfte. Newtons wat in beheer is van hierdie wedstryd. Nou is dit Young. Weer is dit Duran Bastian wat goed kompeteer in die lug. Ongelukkige strafskop. Ja, strafskop Rachel. Newtons wat nou 'n hele paar strafskoppe afgestaan het in die laaste paar minute van die wedstryd. So dis ook seker een van daardie faktore wat aan gewerk moet word, daai dissipline. Goeie skop deur die linker klou van die loskakel van die manne van die Lises. Snaaks wat punte kan doen, Shaal. Aan die begin van die wedstryd, die Lises se lyfstaal was heeltemal negatief, die kommunikasie was nie daar nie, maar skielik lyk hulle net so bietjie beter. Wel skit. Hy moet seker maak hy vind sy springers. Is nog 'n geleentheid, ongelukkig. Nie 'n goeie ingooi nie. Kyk, Nel wat effens 'n huppel in sy stap het. 2-3 gedruk, hoekom dan nie? Selfvertroue wat oorloop by Nel. Nou is dit weer Small, Ten Small. Wat sê ek neem die ene op. Prentjies. Young by die bal hoog in die lug skop. Gekompeteer in die lug en Van Wyk in besit. Van Wyk het geen uit die spasie nodig, maar ongelukkig. Dan word die bal agterlangs gespeel. In die middel opgeneem. Weer is dit Small, Ten Small. Hy hanteer die bal baie. Ongelukkig Bouwers wat hy bal aanslaan. Kan sien hy hou net sy oog op die verdediger, net daar baie kritieke oomblik en hy verloor die bal vorentoe. Maar weer eens sien ons as Newton op die aanval is uiters gevaarlik. Hy is aan geleentheid vir Young om 3 punte by te voeg. En ook net sy skop weer reg te kry. Ja, sy gaan paal toe skop.
vorige een so bietjie verder gewees, Sjaal, hierdie een so bietjie nader aan die pale. Amper op dieselfde posisie amper, so hy is amper loodreg met die regoppale. Kom ons kyk wat hy met die ene maak. Verwag beter van Young. Op hierdie vlak moet hy ongelukkig jou skopskoene saambring. En weer ongelukkig links verby. Ja, Sjaal, jy kan sien daar die kontrasterende lyfstaal as hy aantree vir die bal, die twee skoppers. Die skrimskakel van Delicious wat konsentrasie, jy kan sien as hy aantree, weet presies wat hy wil doen. En dis ook natuurlik hoe jy die bal tref. Dis een van die tegniese aspekte van hoe jy die skopwerk moet uitvoer. Seker die Jooste maak 'n hele paar kruisies agter sy naam en verseker gaan gewerk word aan die sy skopwerk. Gaan 'n spesialis skopper moet inkry. Net hy taktiek te wys, soos hy tereg noem. Dan word van agteraf gehardloop, Poel baie min van hom gesien. Nou is dit weer Van Ryn. Hy's groot, maar goeie verdediging word uitgevoer op hom. Dis weer Dane Small. Dane Small wat behoorlik sy hand opsteek. Daar word vinnig gespeel, is die manne 10 tree terug. Small weer betrokke daar. Ja, die manne was die 10 tree nie, Sjaal, so Newton word weer gestraf. Wedstryd wat so 'n bietjie wipplank ry een. En die ritme wat nou in die laaste paar minute nie regtig daar is nie. Beide spanne wat konsentrasie op kritieke tye verloor. Spelpyl wat daaronder lê. Weer word die linker klou gebruik van Delicious en hy maak seker die keer hy skop die bal uit. Baie goeie skop. Baie goeie skop. Geleentheid met 'n aanvallende lyn staan. Maar verseker gaan Wilskut moet seker maak dat hy sy springers vind. Hulle twee lyn staan al verloor op kritieke posisies op die veld, Sjaal, so hierdie een sal hulle definitief moet wen. En ons praat van daardie variasie, Sjaal, so ongelukkig moet jy ook daai in die lyn staan en doen. Dink miskien is hulle te voorspelbaar. Interessant wees om te hoor wat die skeieregter met Bongani Dik gesels daar. So die Wilskut wat die geleentheid het. Hy maak seker skoon gedoen in die lyn staan nie, maar nog steeds die bal aan die kant van Delicious. Hier is die geleentheid vir Delicious. Kan hulle terugkom in hierdie wedstryd met 'n 3. Lekker sterk hardloop. Nou sit Baron. Hier word die agterlangs een van die groot manne Bongani Dik bietjie reg op gehardloop in die kontak. Weet jy wat moet keer. Bal was afgeneem. Lyk na Delport waar hy bal afneem, maar die skeieregter sê nee, dis ontoelaatbaar. Dit begin alles as jou lynstand wen, Sjaal, soos ons sê nie die doel gewees om haar die lynstand so te wen nie, maar hulle die voorvoet was op die voorvoet gewees van die lynstand. Goeie fases opgebou en weer eens Dik wat sy vaart wys, maar soos jy sê net 'n bietjie regop ingegaan na die kontaksituasie, maar Delicious is nog steeds op die voorvoet. Tandu Badala, die keer is dit Dik wat die bal het. Nou sit Baron wat die geleentheid het, reg onder die pale. Hulle rond af. Ja, skeieregter gaan moet seker maak een. Dit lyk tog is afgerond. Dit lyk na Van Ryn. Ja, die agste baan wat oorgeduik het daar, Sjaal, uit 'n barsou so ver van 'n wedstryd. Wat beteken dit nie vir die manne van Delicious nie? Hulle is stadig besig om terug te kom in hierdie wedstryd. Newtons gaan versigtig moet wees om nie hulle voorsprong te verdedig nie. Baron wat die 2 punte byvoeg. Ja, nee, soos ons sê aan die begin van die wedstryd, Delicious bietjie onseker gelyk. Spelpyl was nie daar nie, maar toe die skrimskakel haar die 2 balle tussen die pale deurjag, kon jy sien die momentum wat stadig maar seker terugkom. Ook die lyfstaal wat meer positief geraak het en Delicious wat wel verdien terug is in die wedstryd 17-13 na amper 31 minute van spel. Newton Park wat gasheer speel vir die Boland groot uitdaging Wit Sentraal wedstryd.
Newtons wat op die oomblik voorloop met 17 punte teenoor die Witzenburg streek se Delices 13 punte. Alles terug in hierdie wedstryd. 4 punte verskil met 9 minute speeltyd oor in die eerste helfte. Dis dit Young diep geskop. Seker gemaak. Die keer is dit Liman. Baron wat sy agterlyn lekker voer, lekker wegstuur. Agter nou word daar sterk gehardloop in die middelveld. Diep geskop. Veld afgejaag liewer. Die Nation. Nou is dit Bouwers wat hulle weer terugjaag. Gaan hierdie kantlyn halie. Nou word die bal weer teruggeskop. Weer nie die kantlyn nie. Young die keer. Al hoog in die lug. Bietjie slordige spel op die oomblik. Ja, slordige spel definitief in daardie fase van spel gewees. Delicious wat 'n goeie aanvals, 1 of 2 aanvalsgeleenthede gehad het in daardie beweging, maar hulle kan net nie momentum behou nie. Middelike strafskop vir die manne van Newtons. Hier is dit Bouwers wat kan seker maak. Hy wen 'n paar meters vir sy voorspelers. Sover het hulle goed gedoen in die rolmaalbewegings wat hulle geloods het. Die uitslag daarvan is Nico Nel se 2-3. En ons praat van die lynstaande Nico Nel die hakker. Baie goeie spel wat hy lewer. Hy vind sy springers. Dit is seker baie belangrik veral nou op die aanval. Ja, verseker hard gewerk aan sy ingooie. Ons praat van daai faktor Sjaal. Ons het gesien verlede seisoen so bietjie inconsistency as ek Engelse woord kan gebruik. Maar hierdie seisoen definitief baie meer vaartbelyn in daardie fase van spel. Ons Die praat keer van is dit Delport 1 waar die bal in die lynstand bemeester en nou word daar 'n rolmaalbeweging van Stappel gestuur, maar Nel wat weer wegbreek. Nog steeds is die manne in beheer. Manne van Bombellas. Hulle soek hulle 4-3 voorrustyd. Nou is dit die groot Tuin Small wat baie bal dra. Skeieregter was die bal afgeneem. Manne van Delices sug van verligting en hulle gaan die bal verseker veld afjaag. Nou is dit Young wat die geleentheid kry met 'n teenaanval. Bouwers wat sê, die een is myne, nie 'n goeie poging nie. Nou word daar weer gehardloop van agteraf. Hier spoed aan die buitekant, dit kan gevaarlik wees. Lekker binne toe gehardloop. Nog steeds is dit Lungi. Motibe. Hy lyk gevaarlik. Hy soek bal. Steeds die manne van Delices. Baron wat sê, hy gaan die bal veld afjaag. Skeieregter wat 'n strafskop toeken. Uitstekende werk daar deur die linkervleuel van Delicious. So jy sê tereg daar Sjaal, hy het goeie werk gedoen. Lungi Motibi, hy klop 1 of 2 spelers daar, hy sny binnekant toe, maar hy lyk gevaarlik. Baie spoed aan hom. En voordeel aan Delicious, hulle kan kantlyn toe skop. Nou is dit die son wat heeltemal deurbreek, een lekker om te sien. En ook die Nation wat seker maak, hy skop die bal uit, maar vandag ingegooi. Of nee, hy het die kant ingehaal, neem ek aan. Bouwers wat die manne terugjaag. Goeie meters vir sy span gewen. Sal ek lees op sosiale media, Nassan wat so 'n bietjie teenkanting gekry het van sekere van die ondersteuner wat sê hy lewer nie goeie spelpyl, hy jy weet, hy behou nie daardie selfe spelpyl van die begin van die wedstryd tot die einde nie. En ek dink miskien wil hy 1 of 2 monde stil maak met sy spel vanmiddag. Goeie skopwerk so ver kantlyn toe. Ja, nee, dit gaan oor die ingesteldheid van die speler op die dag. Al was afgeneem, strafskop. Seker Nassan wat nader stap. Onmiddellik van Rein wat so 'n woordjie of 2 met die skeieregter wissel. Is goed
goed om te sien dat de Lises in die regte gebiede wil gaan speel. Ja, definitief is baie positief, Charles. Is baie positief. Ek moet hulle pleintjie gee vir dit. Hulle lewer positiewe spel vanmiddag. Hulle gaan lê nie in 'n hoekie nie. Weer is dit wel skit wat die geleentheid het om die bal in te voer by die lyn staan. Word afgeneem. Nou is dit agterlangs Young. Williams in die middel. Weer is dit die besige Duran Bastian ook wat in besit is. Bouwers wat die man wil klop met sy voete. Goed om te sien dat hy in die agterlyn inspring. Nou is dit Van Wyk. Goed gedoen Williams wat die bal agterlangs gee. Bouwers sê hy gaan die bal veld afjaag. Nou word dit weer teruggestuur. Weer word die bal vinnig ingegooi. Die manne wil die spel vinnig maak. Nou is dit 'n geleentheid vir Newton. Wou sê hy gaan weer die in 'n veld afjaag. Nou is dit die gevaarman. Hy lyk gevaarlik. Maar goeie verdediging deur Jaden Van Wyk op hom. Linkervleuel Lungi Motibe. En ek sal vir hom in spasie wil sien. Ja, nee, definitief sal hy lyk gevaarlik. Dan word die bal lekker opgedra deur die man daar in die middelveld. Bal word geskuif agterlangs. Steeds die manne in beheer, de Lises. Goed teruggekom in hierdie wedstryd in die eerste helfte. Baron wat sy agterlyn lekker aan die gang kry. En de Lises kan tevrede voel met hul eerste helfte vertoning sover. Ek dink aan die begin van die wedstryd was daar vrese dat dit 'n weggol eerste helfte gaan wees vir Newtons, maar goed teruggeveg. En hulle speel wel verdiend nou baie meer positiewe rugby, soos jy sê in die regte gebiede ook wat uiters belangrik is. Manne van de Lises wat besoek kom af lê hier op Newton Park. Hou van die rustigheid, een van veral op die aanval. Ja, nee, definitief ja. Baie goeie tekens vir die Lises. En so 'n brekenspel is ook krities. Ja, daar is geen haas. Hulle beheer die tempo. Ja, Maar wat te begin deur Newtons. definitief soos ek sê, die vroeë aanduiding was dat Newtons weg gaan hardloop met hierdie wedstryd in die eerste helfte. Maar Charles, ons kan nie genoeg daarvan praat nie. Weer eens daar is kop op pale toe. Ons hoop nie dit gaan vir Newtons duur te staan kom aan die einde van die wedstryd nie. Nou is dit die manne van de Lises weer die geleentheid van Rein wat baie bal opdra. Son. Nou word die bal agterlangs geskuif. Lekker sterk in die middelveld, Nation. Hy wil sy kritiese monde snoer. Was hy gepla, jy mag hier die skrimskakel pla nie, ongelukkig nie, maar teruggeroep deur die skeieregter heen. Ja, nee. De Lises wat die afgelope 3 of 4 minute heeltyd in die doelgebied is van Newtons. Weer word daar vinnig gespeel. Nou is dit 'n geleentheid. Plaatjies waar die bal opneem. Baron wat wag vir die bal. Bal word afgeneem. Nou is dit die sterk April wat sterk hardloop met die bal. Breintjies. Lyk na Bouwers. Skeieregter, wat sê hy? Was dit 'n vorentoe aangee? Ons sien in daardie fase nie sal. Is tog 'n lynstand wat gaan plaasvind. Is moontlik dat die man sy voet op die kantlyn gehad het. Ons kyk of Wolskid hierdie keer sy springers kan vind. Hy het al klaar 3 lynstande verloor as gevolg van swak ingooi werk. Dit sal goed wees een voor rustyd. Speeltyd verstreek in die eerste helfte, maar die bal word afgeneem. En dan word die bal veld afgejaag in die gevaarman se hande, Lungi. Hy's gevaarlik as hy in spasie, hy skop die bal vorentoe so 'n ligskoppie.
Maar die bal word skoon gevang deur Bouwers. Strafskop, baie interessant. Miskien net die verkeerde opsie gewees deur Lungi daar, Charles, in daardie situasie. Maar dit werk vir hom een en nou word daar vinnig gespeel. Bal wat buite geskuif is as spasie in die buitekant. Lekker sterk gehardloop, hy stamp sy man af. Hulle rond af. Wat sê die skeieregter? Weer word hulle teruggeroep. So byna probleme vir die manne van Newtons. Maar die tuisspan is heeltyd op die agtervoet nou. Hulle moet hulle verdediging ken. Hulle is definitief as 'n Delicious nou heeltyd positiewe spel. Was omkant daar die manne van Newtons. Hulle gaan versigtig moet wees. Ons kyk nou in hierdie situasie wat maak hulle Charles, hulle sal definitief Goeie besluit een. Ja. Hy vat sy punte. Daar is nog 'n hele tweede helfte oor, Charles. Ek stem heeltemal saam, vat jou punte as hulle daar is. Dis reg onder die pale. Baron reeds 2 strafskoppe oorgeklits en 'n doelskop. En hy maak seker hy skop die 3de strafskop oor. 1 punt verskil in hierdie wedstryd in die eerste helfte. Ja, nee, Delicious wat terug is in die wedstryd. Hulle kan hulself op die skouer klop na 'n goeie eerste helfte. Onthou hulle is die wegspan. Nou het hy nog wat so bietjie bekommerd moet wees. Sekere harde woorde wat gaan val in die kleedkamer. Definitief, Jooste. Charles, definitief. Young wat nou die geleentheid kry om die laaste paar minute in hierdie eerste helfte die bal af te skop. Die keer as dit Bouwers. Wilfred Bouwers. Nou word daar lekker sterk gehardloop deur Liman. Goeie verdediging word uitgevoer op Liman. Was dit vasgehou, skeieregter is in posisie. Nee, was skeieregter wat nou voordeel speel. Het lyk gevaarlik. Nou word die strafskop toegeken. Gaan ons weer sien die linkerklou van Nashan. Of Nashan. Ons kan nie baie tyd oor het in hierdie eerste helfte nie een. Ja, definitief, Charles, definitief. Jy kan sien die spelers van Newton wat so 'n bietjie frustreerd raak met die skeieregter se beslissings. Veral na die kontaksituasies word Newtons nou heeltyd gestraf. Een van Newton se spelers wat plat op sy rug lê. Kom ons hoop dit is nie te ernstig nie. En nou so 'n fisieke wedstryd kan op sy tol eis Charles op die spelers. Ons het daar gesien een van Newton se spelers wat die veld ongelukkig moes verlaat as gevolg van 'n besering, nog een. Maar daar sit en weer eens lyk dit soos 'n skouerbesering. Dit lyk na die losvoorspeler. Dit lyk na die Carlo August. Lyk of hy okay is. Dat is 'n goeie teken dat hy op sy voete is. Ja, maar sal jy wel sien dat die speler forceer die een. Ja, dis ook die ander ding, Charles, as jy Dat hy beseer homself is. forceer die. Ja, want jy sal nie jou beste kan gee nie. Dis hoekom jy van die impakspelers het een 23 tal het. Definitief. Seisoen is lank. Nou sit die toeskouers, beide toeskouers wat saamgesels met goeie rede, een punt verskil in hierdie wedstryd. Ja, Delicious was aan die begin, die ondersteuner was stil geweest, maar nou praat hulle luidkeel saam. Hulle span is definitief op die voorvoet. Sit weer Nashan met sy linkerklou. En hy maak seker hy al die kantlyn. Hier is 'n laaste geleentheid in die eerste helfte vir die manne van Delicious. Daai is tegniek wat ons van praat. Hy skop hom met die buitekant van die voet. Bal afskil hier van sy voet af om die kantlyn te vind. Nou is dit nie Carlo August wat die veld verlaat met 'n besering. Weer Wilskut. Goed gekompeteer voorlangs.
En 'n ander gekry van Kieran van Diemen. Nou sit Breintjies, Young, Williams. Was dit tevore toe aangee in die middelveld? Skeieregter is tevrede. Diep gestaan deur Young. Dit kan die einde van die eerste helfte beteken. Einde van die eerste helfte. 1 punt verskil in hierdie eerste helfte. En wat 'n eerste helfte. Newton Bombellas wat eerste bloed geryk het. Hulle het reeds 3-3 gedruk in hierdie proses, maar ek moet vir jou sê De Lises het my verras deur terug te kom in hierdie wedstryd. En absoluut ek hou die manier hoe hulle op die aanval geduldig is en ook in die regte gebiede gaan speel. Ja nee, definitief sal die eerste helfte goed begin vir die tuisspan. Hulle het op die voorvoet begin. Positief gelyk. Hulle het heeltemal alle fasette oorheers, maar De Lises wat stadig maar seker hulle selfvertroue teruggekry het. Harder geslaan in die eerste helfte en wel verdien is dan net 1 punt verskil met rustyd. Aan beide kante miskien soos jy sê die afrigter van Newtons wat so 'n bietjie gaan kliphard praat met sy spelers. Ons het konsentrasie verloor, man. Ons het die wedstryd goed begin weer aan De Lises se kant. Hulle kom met daardie momentum in die tweede helfte. Al wat hulle afrigter sê is kom ons bou voort in die tweede helfte. 'n Goeie wedstryd wat ons beleef hier op Newton Park, 'n Boland groot uitdag, Wit Sentraal wedstryd. Verseker een. Ek sien uit na die tweede helfte. Ons is terug. Telling 17 punte Newtons, De Lises 16. Ons is terug net na die breek.
Welkom terug hier op Newton Park. 1 punt verskil in hierdie wedstryd. Dis 'n groot uitdag, Wit Sentraal Boland groot uitdag wedstryd. Spanne wat mekaar behoorlik opkuil en dis waaroor dit gaan. Hulle het opgekom in hulle getalle. Die skouers passievol, beide toeskouers, hulle het rede om te glimlag, hulle het rede om te juig. Want wat 'n wedstryd beleef ons hier. Reeds 3-3 aan die kant van Newtons gesien. En dan ook as ek beïndruk met die terugvegpoging van die span van De Lises. Daar sien ons die Bombellas in hulle getalle. Ja, interessant Charles met rustyd. Die De Lises span wat die hele tyd op die veld was. Jy kon sien daar die positiewe lyfstaal. Ons praat van daardie momentum wat opgebou het in die eerste helfte. Newtons wat in die kleedkamers was, kom nou eers op die veld. So kontrasterende, kan ons nou sê, beplanningssessies wat die spanne gedoen het in rustyd. Dis wat jy wil sien. Ja, definitief. Ook die toeskouers van De Lises wat ook nie teleurstel nie. Nou is dit die tweede helfte wat begin. En die lig gekompeteer. Maar De Lises wat die bal wen. Nou word dit lekker agterlangs gestuur. Een van die plaasvervangers wat op is, Reuters. Baron. In die middelveld word die bal opgeneem deur Lof. Nou skuif hulle om deur die hande. Hulle lyk lus vir hardloop. Onmiddellik maak hulle stem dik. Span van De Lises. Hulle is hier om rugby te speel. Weer word die bal opgeneem. Van die voorspelers wat in die middelveld staan. Fout. April wat opvolg. Goeie werk deur April. Word die bal afgeneem. Geleentheid vir Newtons. Bal is weer afgeneem, maar verseker die skeieregter wat die spel laat voortgaan en aanslaan. Die speler van Newtons wat glad nie gelukkig was nie, Charles. Die vlak voor ons lyk dit of die speler die bal aangeslaan het. Skeieregter het miskien die beste posisie ingeneem daar nie. Maar in elk geval, Newtons wat die voordeel nou het. Hulle kan die bal in die skrim ingooi. Hier is nie daar die kritieke waar die spelers die oog van die bal afhaal. Bal verloor, maar die voordeel verloor. Jammer, een skeieregter se beslissing is finaal. Ja, nee, definitief. Maar die momente wat so 'n bietjie verlore gegaan het vir De Lises. Nou is dit Rick Jordan vir Newtons wat op die veld is. Ons kan klaar sien Newtons wat die tweede helfte baie meer positief begin. Hulle sê hulle wil 'n impak maak. En ek glo hulle sal nie daai selfe fout maak wat hulle die eerste helfte gehad het om daardie voordeel te laat gaan nie. Jordan wat so 'n bietjie sukkel agterlangs, maar goed gedoen April. Maar strafskop. Maar wat 'n goeie skrim deur die manne van De Lises. Baie meer druk. Die eerste keer eintlik wat De Lises hulle krag voorlangs wys. En jy kan sien die spelers is definitief op 'n hoë positiewe vlak sal in die tweede helfte. Daardie impak wat daardie terugvegpoging in die eerste helfte gedoen het. Wonders gedoen vir die spelers se ingesteldheid. Bal word binne die veld gehou. Goed gedoen. Paus wat die bal veld afjaag. En hy maak seker hy skop die bal uit. Moet vir jou sê die impak wat Reuters van De Lises en ook Solomons maak een word onmiddellik gesien. Die impak wat daar gemaak word. Die twee spelers wat baie goed speel sover vir die besoekers vanmiddag. Maar definitief een van daardie fasette wat hulle diep in die steek gelaat het, is die lynstaande. Hulle kon nog net een lynstaan wen van 5 of 6 sover in die wedstryd. So kom ons kyk wat maak hulle met die reën. Rian Williams wat terug is op die veld vir Newtons. Wilskut en Niconel wat nommers uitruil. Goed gedoen in die lyn staan. Newtons April. Hy maak fisies kontak. Nou in 'n gaping. Een van die plaasvervangers is Rian Williams wat lekker sterk hardloop met die bal. Die man wil vroeg punt aanteken. Nou word die bal geskuif vinnige hande van Wyk. Want Wyk het nie genoeg spasie nie. Hy kom binneveld. Nou is dit Jordan wat wag vir die bal uit die groot man hier agterlangs. Aan die middel deur is dit Williams.
Jordan wat steelkant om wil beweeg. En hy doen dit. Is dit Small of is dit van Demon liewer? Small wat wag. Is dit weer Williams? Bal meer as een keer hanteer. Nou word die bal agterlangs geskui van die gaping gehardloop. Young probeer onder die aangee. Dit werk nie. Charlie kan ongelukkig nie dit doen nie, maar ek weet nie een speler sal daardie verwag dat jy die bal onderdeur gee nie. Jy moet die bal 'n bietjie vlug gee. Die speler wat opkyk, so hy kyk nie noodwendig af nie. Maar goeie positiewe spel deur Newtons gewees. Uitstekende bewegings uitgevoer. Geleentheid wat skipbreek lei ongelukkig. Nou is dit Wilskut wat die geleentheid het om die bal aan te gooi. Assistent skeieregter wat hom net help daar op die regte plek te staan. Dis baie interessant gewees daar. Nou is dit de Lises op die aanval, die groot manne wat die bal opdra. Dis weer Rytes. Wat 'n impak maak verseker. Die bal veld afgejaag, maar nie baie meters gewen nie. Nou is daar geleentheid vir die manne van Newtons. Ja, ons kan hier sien die tuisspan wat nog momentum kry in die tweede helfte. Aangevoer deur 'n passievolle ondersteuner wat bankvas agter hulle staan. Hulle is definitief op die voorvoet sover. Maar hulle sal hierdie geleenthede moet gebruik. Nou is dit Nikonel reeds 2-3 gedruk in hierdie wedstryd in die eerste helfte. Nog geen punte in die tweede helfte. Nel wat seker maak. En wat word die man na grond toe gebring? Was dit wettig? Bal is in die proses ook afgeneem, kan jy dit glo? Nou is dit Nel wat veg, maar strafskop. Sig van verligting vir die manne van de Lises. Dit is wat hulle self as kopsjaal, hulle was op die voorvoet gewees. En net soos ek gesê het, hulle moes daardie geleenthede gebruik en verloor hulle weer eens die bal op kontak situasies. Maar de Lises wat hulle self op die skouerkant op uitstekende verdediging. En as daardie kalmte wat jy van gepraat het, hulle verloor nie kop soos hulle sê nie, hulle is heeltyd kalm, hulle weet wat hulle moet doen. Wat 'n goeie skop, Nassan met sy linkerklou. Hou sy span op die voorvoet, dis wat die voorspelers wil hê vir al die swaar manne, Ryter, Solomon, ook van Rein die kaptein. En de Lises sal definitief hulle voorspelers meer in die wedstryd wil kry, ons het gesien Harry skrim wat hulle omgekeer het, so hulle het daardie krag voorlangs, maar hulle sal dit definitief meer moet inspan. Kan jy draad word gehou deur die manne van Bombellas? Nie die eerste keer nie, dit is maar 'n hele paar keer dat die manne bymekaar kom en sê, manne, wat is die plan? Kom ons hou by die plan. Ons is immers die tuisspan. Gaan belangrik wees, die span wat eers gaan punte aanteken een. Ja, nee, baie belangrik, sal eintlik krities in so 'n wedstryd. Veral as die telling so na aan mekaar is. Wat 'n atmosfeer hier op Newton Park. Dis wat jy wil hê. Week na week in die Boland. Klub rugby op sy beste. Stem heel hartig saam, Sal. Jordan. Dan word die bal in die middelveld opgeneem. Net ook na strafskop. Baie interessant. Dissipline aan die kant van Bombellas. Een paar keer dat hulle gestraf word. Die skouer wat nie baie gelukkig is nie. Skeieregter se beslissing sover en soos ons sê, sy besluit is finaal. Nou is dit weer Nassan met sy linkerklou wat 'n geleentheid kry om die bal kantlyn toe te jaag. En hy maak seker. Hy is definitief sover 'n ligpunt vir die Lises Sal. Nassan feitlik elke keer wat hy kantlyn toe geskop het hy die kantlyn gevind. Plaas hy span heeltyd op die voorvoet met daardie kanon linkervoet van hom. Nou is dit Dane Small wat die veld verlaat. Nou teens in beheer hier agterlangs April en Williams aan die gaping. Nee, goeie aangee na buite, maar nog steeds die manne van Newton in beheer. Delport wat 'n Barso speel wat die bal opneem. Nou word agterlangs gewag, maar 'n aanslaan word opgemerk.
Beïndruk met Williams. Rian Williams. Maar goeie loopie sover uitgevoer, 'n positiewe spel as jy op die voorvoet is. Maar ons het weer gesien, Charles de Lisieux wat weer haar die lyn staan verloor, momentum en daardie voordeel vir Newtons gee. Spraak van daardie variasie, is heeltemal te eendimensioneel. Hy gooi die bal heeltyd agterlangs in. Miskien moet hulle so 1 of 2 veranderings maak aan daardie lyn staan. En nou net soos 'n skopper sal kan jy hakker vervang. Nou geen punte in hierdie tweede helfte nie een. Kan interessant raak hier. Vandag opgetel die April. Nog steeds April, kan jy dit glo? Typiese nommer 8 spel. Maar die kantlyn ongelukkig wat wen. Goeie spel deur Colin April. Definitief uit en uit. Die man se karakter wat daar opgesom word. Positiewe spel. Hy neem die spel by die hand en hy sê ek gaan die verskil maak vir my span. Ongelukkig net die kantlyn wat wen daar. Maar baie goeie spel deur ervare Colin April gewees. Een van die beste nommer 8's in die Boland. Geen twyfel. Definitief. Hy moet verseker klop aan die Boland se deur. San Boland Cavaliers. Ja, en jy soek so 'n man ook in die opsetsaal met sy positiewe karakter, hy het leiereienskappe. Hy kan definitief baie beteken in 'n Boland opset. Daar word seker gemaak. De Lisieux dat hulle die bal verseker. Uiterlike man afgestamp. Sluit die man om die bal deur die hande te skuif. Uit hulle eie doel en dis die selfvertroue wat die manne van De Lisieux het. Hulle hardloop uit hulle eie gebied uit. Hulle hardloop hulle basies uit die moeilikheid uit. Baron. Hier word die bal lekker sterk gedra in die middelveld. Dat is goed om te sien. Hier Baron. So Fop aangee, dit werk vir hom. Kyle Nation. Nou word daar 'n strafskop toegekend. Newton wat hier 'n paar strafskoppe afstaan. Nou, wie skeieregter moet dan sy sak toe gaan miskien sal. Praat nou hard genoeg met die man al 'n hele paar keer. Ja. Dis graag wat ons wil sien nie een, maar dis ongelukkig deel van die spel. As jy nie dissipline het, jy moet jy boet daarvoor. Definitief. As jy daar het konsekwensies, so wat jy ook al doen, jy moet verwag dat daar konsekwensies gaan wees. Kan hulle hierdie lyn staan wen, Charles? Vraag wat gevra kan word, Wilskut sal moet seker maak. Nou word die bal afgeneem. Agterlangs geskuif Newton in beheer. Synkel Williams. Hy ken net een pad. Hy sit van Diemen. Dan Bouwers. Goeie skop deur Bouwers. Daar kom daar ervaring in, daar kom haar ervaring in van Wilfred Bouwers plaas terug op De Lisieux. Kom die bal agter die verdediging, uitstekende werk. Plaas hy span op die voorvoet. Ricardo Campis die assistent skeieregter daar een. Hy is 'n passievolle man. Hy leef hom behoorlik in die spel. Dis weer Wilskut wat die geleentheid het. 'n sekere aanslaanvoordeel wat gespeel kan word. Een keer wat hy sy man vind, slaan hy hom aan, so die lynstaande wat nie vlot wil verloop vir die Lisieux vanmiddag nie. Lyk gaan 'n paar veranderings aan die kant van De Lisieux kom. Spanbestuurder wat wys. Hulle het vars bene nodig. En hoe belangrik is dit om jou impakspelers op die regte tye op te stuur een? Krities, jy moet nie net 'n verandering maak omdat jy dit moet doen nie. Jy moet weet wanneer om dit te doen soos jy sê op die regte tyd, ook die regte speler in die regte posisie sit. So dit is baie krities, die manne wat van die plaasvervangers bank afkom en wat 'n impak hulle maak. Interessante vryskop wat toegeken word aan De Lisieux. En die manne wat so 'n bietjie teë praat saam met die skeieregter, April. Hy is nie tevrede nie.
Skeieregter gaan nie sy besluit verander nie. Nou sit die manne van De Lises sterk gehardloop, lyk na Reuters. Hy maak verseker 'n inpak. Nou word die bal agterlangs geskuif. In die middelveld. Nog steeds spasie in die buitekant. Die bal word afgestorm. Steeds De Lises in besit. Is dit Baron? Nee, goeie aangeen die byna onder skep. Weer Reuters in besit. Nou is as manne in die buitekant. Newton sal moet keer. Weer Baron wat steelkant om beweeg. Was hy geplaat daar deur van Diemen. Was ontoelaatbaar. Ja, wat afgeslaan word. Maar interessant wie is een het Grigen Baron het hy die bene om die ene oor te klits. Interessant om te kyk of hy dit sal kan doen. Maar Newtons wat nou heeltyd gestraf word. Hulle is onder groot druk. Manne wat verseker gaan pale toe mik. Lyk hulle verander van skopper, die lang skoppe. Dink Grigen Baron, hy word gebruik hier in die maklikere skoppe sal ek sê, en dan die lang afstand skoppe is dit die linkerklou van 'n Nashan, Jure Nashan. Of is dit Kyle Nashan? Ek soos Kyle Nashan sal, is belangrik eintlik soos jy sê dat jy ook verskeie skoppers het vir verskeie posisies, die hoeke ook. Hy tref hom goed. Hy is kort ongelukkig, maar goeie poging. Definitief baie positief gewees. Net nie die nodige gevaar gehad om oor die dwarsbalk te gaan nie. Bouwens wat die keer vannacht speel. Het van Diemen in sy buitekant. Ook Munro Marines wat op die veld is nou. Is het Bouwens. Weer is het Williams. Die keer is het Rian Williams. Is het Bouwens wat sê kom ons gaan speel in die regte gebiede. Farman, Lungu Motibe aan die buitekant van Rein met die bal in die hand. Strafskop. Ja, dat is nog zeker die 7de of 8e oortreding wat Newtons begaan in die tweede helfte. Weer pale toe. Nou is dit die gejuich van die toeskouers van De Lises 1. Lekker om te sien, lekker om te hoor. Ja, die definitief. Die passie verseker. Lekker atmosfeer wat nou hier op Bombela Park. Tuisspan wat nou heeltyd op die agtervoet is, die besoeker wat op die voorvoet is. Ons kyk of hulle hierdie geleentheid kan gebruik. Dit is toch Dieren Nashan wat gaan pale toe aanlê. Dis 'n lang skop, was 'n reguitskop. Kyk wat maak hy met die ene. Dit lyk beter. Ongelukkig nog op 'n broude kans. Dit reeks verby gewees, maar hy was op pyl gewees, hy was op koers. Newton wat vasgepen word in hulle gebied. De Lises wat basies kamp opslaan hier in die gebied van Newtons. Ja, ek dink die tuisspan sal bietjie as was kommer aan die tuisspan sal. De Lises wat hulle onder druk hou en onder groot druk hou. Hulle begaan baie foute daardeur, veral op die verdediging. Hulle was 'n hele paar keer al gestraf. De Lises wat bereid is om met die bal te hardloop. Goeie tydslag wat uitgevoer was. Hier Williams. Nou word die bal afgeneem. Dieren Bastian wat in besit is. Skeieregter wat hard op sy fluitjie blaas. 1 punt verskil in hierdie wedstryd. Newtons wat goed verdedig het, hulle word beloon met die voordeel aan hulle kant. Ons kyk of hulle pale toe gaan skop of wat gaan hulle maak met hierdie. Ja nee, hulle skop pale toe. Betroubare skopskoen van Bouwens. Kan hy die voorsprong verrek. Net
1 punt verskil. Wat 'n klipharde wedstryd sover Sjaal. Nog geen punte in hierdie tweede helfte nie. Dis hoe kliphard dit is. Boland Rugby op sy beste. Gepraat daarvan geen span kan op 'n louere rus nie. Hulle kan nie 'n wedstryd kom en sê ons gaan net wen nie. Hy kompeterende kompetisie hierdie. Bouwers met sy unieke styl. Kan hy sy span se voorsprong rek na 4 punte. Bouwers. Hy voeg hy 3 punte by. Definitief baie meer kalm, meer selfbeheers. Kan sien wat daar die ervaring doen. Ja, kom tussen die pale deur eerste punte van die tweede helfte aan die kant van die tuisspan. Byna 20 minute geneem vir die eerste punte in die tweede helfte. Kan jy dit glo een? Maar daar is nog steeds net 4 punte verskil, so dat Lises wat nog nie die wedstryd dit is nie. Verseker is hulle in hierdie wedstryd. Bal kon nie beheer word deur die manne van Bombelas nie. Nou sit Jordan. Lang aangee na buite. Van Wyk kan besit. Hy het spasie. Het hy die wiele. Kan hy afrond. Jayden van Wyk. So 'n bietjie van 'n hoogvat gewees daar. Skeieregter wat vir Delicious straf, maar uitstekende werk daar deur die vleuel gewees. So het dit 'n klop by sy man aan die buitekant en ons kan sien hy het hoop vaar. Hy speel reg oor Lungi Motibwe. Hy het net so baie vaart een. Nou is daar weer 'n geleentheid vir die manne van Newtons. Hulle sal die wedstryd wil wegvat van die manne van Delicious. Maar Delicious wat goed kompeteer. Nikonel. Hy maak seker Dioren Bastian. Nou is dit Williams. Bouwers wat besluit hy gaan 'n skep doen loods. Skeieregter wat nie tevrede is hier. Strafskop. Daar seker weer pale toe Mikshaal, dis Newtons. Speler wat sit daar van Newtons. Ook nou Jayden Delport wat so 'n bietjie aandag geniet. April wat lekker gesels met sy troepe terwyl Bouwers gereed maak om pale toe aan te lê. Belangrike 3 punte wat hy kan byvoeg. Net voor dit het hy geslaag met 'n goeie poging, met 'n goeie suksesvolle strafskop. Kom ons kyk wat maak Bouwers die keer. Bouwers. Hy voeg hom by en hy maak seker. Wag tussen die pale deur Bouwers wat goeie skopwerk, positiewe skopwerk uitvoer in die tweede helfte vir die tuisspan. Sy tweede strafskop wat dit tussen die pale deurjaag. Nog 3 punte by vir die tuisspan. Stadig maar seker verrek hulle daardie voorsprong. Hulle het dit bitter nodig want ons sien Delicious wat kliphard teruggeveg het. Nog nie veilig die 7 punte verskil. Definitief sal. Baie om voor te speel. Manne van Delicious wat nie vir een oomblik terug staan vir hierdie Newton Bombela span, die verdedigende kampioen van die Wit Sentraal in die Boland groot uitdaag. Strafskop. Is dit 'n geleentheid om terug te kom in die wedstryd? Goeie geleentheid vir Delicious. Hulle voet terug te kry in die wedstryd. Ons kan klaar sien wat hulle doen. Hulle besluit wie die skop gaan behartig. Ek sal sê gee hom vir Baron. Ja, hy het sover goed geskop uit dieselfde posisies uit Charles. So ek sal saam met jou stem as hulle pale toe sou skop. Gee dit vir 'n Baron. Hy's meer akkuraat op die oomblik.
Maar ook goeie pogings deur Nashan. Hy is 'n man wat die lang skop opneem. Jy kan sien die manne wat nou so 'n bietjie op die grond sit van hulle. Nou is die Liese speler. Daar sien jy Bouwers in beeld. Wilfred Bouwers, ervare Wilfred Bouwers. Maar dan besluit die keer om kantlyn toe te skop een. Jy het gesien die lynstaande wat nie heeltemal werk nie, kan dit die keer werk. Hulle is op die voorvoet nou. Selfvertroue wat oorloop in die Delise span. Hulle soek 7 punte. 5 punte, moontlike 2 by. 7 punte om die wedstryd gelyk op te maak. Dit sal dit definitief baie interessant maak as hulle hierdie lynstand sou wen en oorduik vir 'n 3 en ook vir doel. Dis dit wel skit. Gelukkig weer word die bal afgeneem in die proses in die lyn staan. Newtons in besit. Die goeie aangee na buite nie. Ongelukkig die manne wat omkant is. Hulle kan seker self skop, Bashal. Ek sou sê miskien moes hulle paal toe gegaan het in daardie situasie. Maar dit is nou na nabetragting. Hulle het miskien gedink hulle kon daardie lyn staan wen en die 3 kry. Maar dit was nie vir hulle beskore nie. Baie dinge wat kan gebeur in hierdie wedstryd. Hy kan nog enige kant toe swaai. Strafskop gewees. Newton kan weer die bal ingooi by die lyn staan. Nog steeds in hulle eie gebied. Newton kon net 3-3 druk so ver een. Hulle markeer 'n 3 vir die bonuspunt. Nou word die bal agterlangs geskuif. Williams. Lekker sterk hardloop deur sy broer, Synko Williams. Jordan. Bouwers. Ongelukkige probeer wat die bal aanslaan in die middelveld. Gelukkig waar die bal in kontak aangeslaan word. Goeie loopie daar deur Williams gewees in die middelveld. Loop 'n hele paar spelers met sy positiewe spel. Maxwell van Loo wat nou op die veld is, nommer 20. 20 trui op sy rug. Goue geleentheid vir die Lisies om aan te val. Hulle sal vir hulself sê, hulle is nog in hierdie wedstryd. Hulle gaan 'n goeie skram moet hê. Nou is dit Baron. Goeie skram deur die manne van die Lisies. Beter agterop getel, maar ongelukkig van Rein wat die bal aanslaan. Maar die skeieregter het vroeër Ja. opgemerk dat daar was ontoelaatbare spel gewees. En 'n strafskop word toegeken. Gaan interessant wees. Definitief sal wat gaan hulle maak met hierdie een. Lyk my hulle gaan paal toe hierdie keer. Lyk of Baron die ene gaan neem. Basies omtrent op dieselfde plek. Nashan vroeër gehad het. Ons kyk wat kan Baron doen met hierdie enetjie. 7 punte verskil in hierdie wedstryd. Kan hy dit 4 punte verskil maak? Kriegen Baron. Hy kry dit reg. Jy kan dit skop. Baron wat om tussen die pale deurjag, bring vir die Lisies 3 punte nader aan Newtons. Dit kan ook klaar sien so laag, so weer die tyd gaan Shell kan ons sien dat die spelers nou, die impakspelers van die plaasvervangersbank afkom, verskeie spelers wat hulle merk sal moet maak in beide spanne nou. Ook Esqua wat nou op die veld verskyn. Tyd wat besig is om uit te loop. Newton markeer nog 'n 3 vir die bonuspunt. Goed gedoen in die lug. Goed gekompeteer. Nou is dit Jordan, steelkant om. Williams van Diemen.
Nog steeds van Diemen. Hy skat sy manne letterlik af. Jordan sal 'n vinnige bal moet gee agter. As dit Bouwers in die middel. Word die bal opgeneem deur Duran Bastian wat 'n bar sou speel. Nou is dit April. Spasie in die buitekant, verseker. Gaan hulle afrond. Rico Versaghi. Hy druk sy span se bonuspunt 3. Ja, sy het die tuisspan wat 5 punte kry, uitstekend gedoen daar. Speler wat sy oppositie nader trek, spasie skep vir sy speler aan die buitekant. En Rico Versaghi wat oorduik. En uitstekende fase van spel gewees deur Newtons. Na 'n lang tyd kan hulle definitief dit afrond en hulle word beloon vir hulle positiewe spel. Verliesers wat so bietjie miskien hartseer sal wees want hulle het 'n hele paar geleenthede gehad in hierdie tweede helfte. Hulle kon net nie daardie geleenthede gebruik nie, veral miskien verkeerde besluit neem op kritieke situasies wat hulle so ver duur te staan gekom het. Nou is dit Bouwers wat die ekstra 2 punte kan byvoeg om die span verder te laat voorloop. Dis presies wat die tuisspan wil hê en ek is seker ook die tuiskade. Hulle praat nou saam. Ja, definitief hulle is bankvas nou agter die span. Selfs Lovelot is tevrede. Een van die oudspelers, legende. Soek 'n krangige hakker in sy dae gewees. Bouwers, wat maak hy met die ene? Ongelukkig kon hy nie die 2 punte byvoeg nie. Hy het 28 punte teenoor 19. Maar hy kan die verskil sien van Bouwers al. Hy indruk wat hy maak, jy weet hy skop bale toe. As hy mis is nie te ver nie. So hy kan sien definitief, hy kan miskien 'n antwoord wees vir die stelskopwerk in die toekoms vir Newtons. 11 minute speeltyd oor in hierdie wedstryd. Esqua wat hy kan beheer nie. Van Rijn wat hy gelukkig is hier. Maar hy speel 'n bar sou. Definitief sal, hy is een van die manne wat uitstaan. Hy is groot, hy is sterk, hy wil die bal opneem. En ek dink ons kan miskien dankbaar wees dat die dag nie te warm uitgedraai het nie, sal die spelers se energie wat nie letterlik getap word nie, vir die manne wat vir 80 minute kan speel. En ons het sover positiewe rugby gesien aan beide kante. So dis van die positiewe aspekte, ook die toeskouers wat lekker saam bankvas agter hulle spanne ook staan. So dis ook een van die positiewe faktore in vanmiddag se wedstryd. So die Jordan agterop getel deur April. Nou is dit Bouwers. Al hierdie kantlyn nie geleentheid vir die Lises vir 'n teenaanval. Maar goeie verdediging word uitgevoer op Lungi Motibe. Hy het min kanse gehad. Hy wil spasie bewerkstellig vir 'n so tipe speler een. Ek wou nou juist net sê, Shari, alle woorde uit my mond uit. Ja, so 'n speler moet jy geleenthede voorskep dat hy sy vaardigheid kan tentoonstel, maar gelukkig vanmiddag kan hy net nie daardie kans kry om maar die vaart van hom te wys nie. Die bonuspunt is in die sakkie. Wat kan ons nog sien van hierdie manne? Die verdedigende kampioen. Hulle is besig om van rat te verwissel. Sal graag wil sien dat hulle op alle silinders 4 April in die lyn staan weer eens. Nou word dit in die middelveld opgeneem. Jordan. Bouwers binne aangee vir Van Diemen. Met Monroe op sy rug. Monroe Marinas, een van die plaasvervangers wat inpak kom maak ook. Strafskop word toegeken. Nou word gejuich deur die toeskouers, die plaaslike toeskouers. Bouwers wat nader stap. Geen twyfel dat hulle punte gaan neem nie. Hulle loop voor 28 punte teenoor 19. Ons het gesien wat punte kan doen aan 'n span. Die moment toe Newtons daardie punte aanteken in die tweede helfte, kan jy sien daardie lifestyle wat verander, positiwiteit in spel, hy kommunikasie wat weer terugkom, daardie ritme in die spel. So baie interessant, weer in die eerste helfte aan die kant van die Lises presies dieselfde toe hulle begin punte aanteken. Was dit ook dieselfde, die lifestyle wat ook baie meer positief was, daardie momentum wat aan hulle kant was.
maar die tuisspan wat nou heeltyd in beheer is in die tweede helfte. Wilfred Bouwers, een van die mees ervare agterspelers in hierdie span. Hy voeg baie waarde by tot hierdie span. Die keer maak hy weer seker. Maar Bouwers is die antwoord. Stelskopwerk van Newton sover in die tweede helfte uitstekend gedoen. Hy kyk een of twee van hulle gemis. Ek is wat 80% sukses koers sover, baie positief aan die kant van Newton, die ervare Bouwers. Die stempel afdruk. Nou is dit Nel wat op die veld is vir Delices wat die afskop behartig. April. Hy hou van die kontak. Nog 'n strafskop. Tyd is besig om uit te loop vir die manne van die Witzenberg streek Delices. Hulle kan tevrede voel met hulself. Definitief sal die besoekers wat vanmiddag met trots in die stryd kan tree en sê hulle het alles probeer. Het hulle man gestaan teen 'n baie sterker Newton span, teen die tuisspan. Nou maak Bouwers seker. Hy maak seker. Van Rijn stem nie saam nie. Ja, dat is as jy met passie speel, Shaal. En wat regtig met baie passie hulle rugby benader. Finale doodskus of die spyker uit die doodskus kan geslaan word hier. 31 punte vir die manne van Newtons. Delices 19. Dit 6 minute speeltyd oor in hierdie wedstryd. Nou is dit Nel. Hy maak seker. Duren Bastian. Nou is dit weer Nel wat wegbreek. Hy word effens opgehou deur die manne van Delices. Hy sal moet grond toe gebring word. Was die bal afgeneem. Bietjie reg op een. Ja, nee, definitief Shaal, daar is 'n situasie. Miskien nie die regte liggaamsposisie ingeneem nie. En die span van Delices, maar die voordeel het daar. Hulle is diep in hul eie doelgebied. Volpunte is in die sakkie vir die verdedigende kampioen. Goeie werk wat gedoen word hier by die Newtons. Bombella, soos hulle genoem word. Voorsitter Kenneth Williams. En ook van die bestuurslede. En ook ek dink een van die klubs wat die meeste vroue op hulle bestuur het. Dis goed om te weet. Baie Om te positief sien. Shaal. En self daai kultuur ook binne die span, daardie spankultuur. As ons speel, waarvoor speel ons? Ons speel vir ons toeskouers, ons speel vir ons gemeenskap, ons speel vir die try. So baie belangrik, daardie trots in die spelers. Daai tradisie van die try. So uiters belangrik as jy inkom in 'n span, daardie spankultuur of jy inkoop of nie, dit word jy weet daardie inkoop is belangrik veral van die bestuur se kant af ook en hulle werk dan saam met die afrigters op die veld. So daai rol is ook baie belangrik, daardie tussenwerking. Ook goed om te sien die ondersteuning van die oud spelers, legendes by die klub. Ons praat hier van Lovell Tuise, van Skalkwyk, Skalkie, soos hulle hom noem. Lovelot het vroeër verby ons geloop. Mark is daar. So baie name wat ek kan noem, een wat nou nie by my kom nie. Hoop jy manne gaan kwaad wees vir die name wat genoem word en miskien mis ek een of twee name uit. En jy praat ons van daardie kultuur, Shaal, hy sterk kultuur, né, wat deurkom waar die oud spelers met trots nog steeds die span ondersteun, bankvas agter die span staan en selfs die spelers op die veld kan opkyk na hulle en sê dankie dat julle die witte rugploeg en ons ondersteun, want dit is baie belangrik vir 'n jong speler om op te kyk na 'n mentor. So baie goed om te sien dat die legendes hier saam met ons is. Ek het ook vroeër Reggie Manuel hier gesien wat ook hier by die Newton span gespeel het. Ons praat ook van Springbokke soos Renfred Duisel wat gespeel het vir die klub. En dan ook Wayne Zulis wat ook hier gespeel het. Springbok wat 'n wêreldbeker gespeel het. Ja. Selfs die Boland kaptein Thilo Maas het sy rugby begin hier by die Newtons. Dit is onder die 4 minute oor, Shaal, sou jy sê die wedstryd is verlore vir die Delices. Is daar nog 'n kans? Geen twyfel, een die skrif is aan die muur volgens my as kommentator.
Ek dink tyd is vinnig besig om uit te loop vir die manne van Delises, maar ek moet vir jou sê wat 'n wedstryd het ons aanskou hier. Ons is bevoorreg een terwyl Jordaan gereed maak om die bal agter langs die laaste in Newton se Arsenaal. Maxwell van Loo wat betrokke wil raak by die spel. Nou is dit van Diemen. Hy hou nie opspeel nie. Robert wag. Nou word die bal afgeneem. Seker, hy word letterlik afgestamp, dis Bouwers. Nou word die bal geskuif agterlangs. As hy genoeg spasie in die buitekant. 'n Vaarman. Bal vandag op sy voet gesit. Nou is dit tyd vir 'n teenaanval, dis Young. Goeie skoppie deur Young. Van Wyk wat sy man vang. Hy maak seker steeds Delises in beheer. Hulle gaan teen alle koste wil hardloop met hierdie bal. Hulle is hier om die toeskouers te vermaak. Waarde vir jou geld wat jy kry. Bal word afgeneem. Duren Bastian wat 'n bar sou speel. Kan hy afrond. Wyd word die bal gespeel. Williams wat die bal beskerm. Nou is dit weer Jordaan steelkant om. Jordaan binne toe gespeel van Lou. Dat weer terug is na besering. Goed om hom weer op die veld te sien. Nou is dit Marinus. Dan wag vir die bal. Strafskop. Maar jy kan jouself afvra, was dit die regte besluit van die Delises om van eie doelgebied te hardloop? Miskien nie. Maar soos jy sê, dis hulle spel. Maar ongelukkig kon hulle nie minslaan uit daardie beweging in die Newtons wat die bal afgeneem het. Dan hier die speeltyd wat amper verstreke is. En die tuisspan wat omgedraai een strafskop. Omgedraai. Miskien is seker wat daar gebeur het hier. Daar's die ondersteuners van Newtons. Hulle is tevrede. Seker hulle gaan lekker slaap, maar die manne hou aan speel. Delises is hier om rugby te speel, verseker. Steeds is die manne bereid om te hardloop uit hulle eie gebied. Was dit 'n gevaarlike duikslag? Van Lou is hy in die moeilikheid. Nee. Weer Delises wat vandag speel. Skuif hulle die bal. Baron met 'n fop aangee na buite. Hy word goed gelak. Nou is dit een van die groot manne. Nou skuif hulle die bal agterlangs. Nog steeds is hulle bereid om met die bal te hardloop. Was dit 'n vorentoe aangee? Skeieregter sê nee. Nou word die bal vorentoe geskop. Afgeneem deur Van Wyk. Van Wyk. Assistent skeieregter wat sy vlag omhoog hou. Maar wat 'n periode van spel hier en daar sien jy, hulle is gelukkig. En hulle kan gelukkig wees al, maar wat gaan wen? Dis nou 'n uitgemaakte saak, die tuisspan wat hierdie wedstryd gaan wen vanmiddag. Maar ja, op 'n tyd was dit manne wat miskien hulle naels afgekom het self. Maar ja, die tuisspan wat hulle staal wys. Verseker veral in die eerste helfte. En dit lyk as die einde van hierdie wedstryd. Wat 'n groot uitdaging wedstryd hier in die Wit Sentraal. Die verdedigende kampioen wat regtig klas wys hier. Hulle kry volpunte uit hierdie wedstryd uit. Hulle het 4-3 gedruk in die proses. Hulle wen die wedstryd met 31 punte teenoor Delises se 19. En ek moet vir jou sê, Delises se veggees liewer. Hulle kan tevrede voel met die agtermiddag. Dis wel 'n pleintjie gesê al die besoekers wat uitgekom het. Hulle was aan die begin op die agtervoet gewees, maar na die einde van die eerste helfte was hulle letterlik met 1 punt agter op die tellbord. Alle aanduidings was dat hulle vir Newton klipharde bene sou laat kom in die tweede helfte. Maar die tuisspan wat hulle staal gewys het, daardie ervare spelers soos Bouwers, Williams in die middelveld, almal wat na die partytjie toe gekom het in die tweede helfte en hulle span teruggebring het in hierdie wedstryd. En soos ons sê, oënskou van spel in die algemeen sal tuisspan wat tevrede sou wees, maar as definitief goed wat aan gewerk moet word vir die tuisspan en so kan die besoekers 'n kritieke faktor stelskopwerk vir die tuisspan en dan aan die
besoekers daardie lyn staan wat nog kritieke tye verloor het. Hulle kon letterlik net een lyn staan in die hele wedstryd wen. So is 'n kritieke faktor wat langs sal moet werk. Maar na die wedstryd, wat 'n aanskoulike wedstryd was dit nie. Rugby was aan die einde van die dag die wenner en ons was bevoorreg om hierdie wedstryd vir die kykers te bring. Absoluut wel gedaan aan die verdedigende kampioen Luton Bombelas. Hulle wen die wedstryd 31 punte teenoor 19. Nico Nel wat 2 keer agter die doellyn gaan kuier het en dan ook Dale Martin wat afgerond het en die laaste 3 was gedruk deur die buitesenter Lariko Versaghi wat ook die bonuspunt 3 aangeteken het. Verseker vol punte. Dit was die moeite werd om hierdie wedstryd uit te saai hier vanaf Newton Park en daar sien jy die passievolle ondersteuners, die Newton ondersteuners en ook die manne van die Lises wat gekom het om rugby te speel. Hulle het goeie kompetisie gebied vir die manne van Newton. Maar spelers wat vir jou uitgestaan het een. Ja, Charles, aan die kant van de Liches moet ons die 8ste man uitlig, Sergio van Rijn. Dan ook Bongani dik aan die voorry, hy het ook sy indruk gemaak. En dan agterlangs Lungi Motibi, miskien nie genoeg geleenthede gehad nie. En dan Nessen wat ook sy hand opgesteek het, goeie skopwerk gewees aan sy kant. Die tuisspan natuurlik, Colin April soos gewoonlik. Shane Cole Williams is ook 'n man wat sy hand opgesteek het. Wilfred Bouwers met sy ervaring en dan voorlangs Kieran van Diemen en Nico Nel wat ook klipharde werk gelewer het vir die tuisspan. Ek is baie beïndruk met Kieran van Diemen en ook Dane Small wat so baie bal dra. Hulle is verseker in 'n goeie kondisie, maar ek moet vir jou sê Jaden Delport en ook Duran Bastian die 7 flank. Ek dink hy het vir my 'n barsou gespeel. Colin April weet ons hy speel altyd sy hart uit. Hy lei byvoorbeeld en ook agterlangs sal ek sê Senko Williams in die middelveld. Hy weet presies wat sy rol is in hierdie span. Agterlangs Wilfred Bouwers met sy ervaring en ook die plaasvervangers wat op die bank wat op die veld verskyn het liewer. Ons kyk hier na Rian Williams. Ons is goed om te sien Maxwell van Louwes terug. So dis goed om te sien die diepte wat daar is in die Luton span. Maar verseker daar is werk. Byvoorbeeld die jong loskakel Young. Verseker gaan gewerk word aan sy skopwerk pale toe. Dis een van die aspekte wat hulle verseker gaan aanwerk. En aan die kant van Delport Gregan Baron, moet ek vir jou sê, het vir my uitgestaan en dan ook so jy het genoem van Rijn en dan ook Nashan wat jy gesê het wat nog baie kan bied een, maar ek is seker soos die seisoen aanloop raak hulle net beter en beter, maar wel gedaan in 'n Luton span. Ja, definitief. Luton wat gelukkig sou wees vol punte gekry hierdie wedstryd. Dis al wat belangrik is 'n tuiswedstryd. Jy moet dit wen. Positiewe spel gelewer en op die oorhoofse spel is hulle gelukkig om na 6 rondes net 1 te kon verloor. Die Liches gaan terug na die tekenbord toe, maar 'n span wat nog groot indruk kan maak as hulle werk op daardie foute wat hulle gemaak het. Maar 'n baie goeie wedstryd en ja, ons het definitief baie goeie rugby gesien. Soos ons sê, die gees van die wedstryd was goed. Op die veld miskien die spelers se dissipline wat so 'n bietjie wipplank gery het, maar op die oorhoofse spel sal 'n baie goeie wedstryd gewees vanmiddag. Boland groot uitdaag wedstryd in die wit sentraal, die verdedigende kampioen Newtons wat hierdie wedstryd wen 31 punte teenoor 19 vanaf Bombela Park. Tot 'n volgende keer, goed gaan.